Marieta se hande lyk my staan vir niks verkeerd nie. Sy is 'n boervrou, 'n gasvrou en wie weet, dalk eendag ook 'n boerse vrou. Vir vanmiddag het ek gereël dat die res van my familie kom en my vriende en ek wil maar net vir Alec wys deur die mense wie vandag hierso is, dis my pakket. So hy moet so lank gewoond raak aan my pakket want ek het miskien nie kinders nie, maar ek het baie mense wie al 'n lang pad met my weet saam met my stap. En dis maar my hartsmense. Goed, dankie. Heerlik. Pie, aan my afgenis. Sorry, ek het 'n drank in my hand al klaar, maar ons gaan nou weer vir jou skink. Ons was van staar 2 af saam. Staar in 2? Ja, lang jare. Lang terug, hè? Baie lang jare. Die dag was awesome geweest, dis al wat ek kan sê. Van die begin, ek het baie van die vriende ontmoet. En ek moet sê, almal is heel aangenaam en ek het myself geniet saam met hulle. Kom hier, Jesus, ons kas, signature is dat. Amen. Amen. Dankie. Merke gereed vreet in Afrikaans. Ja, Alec is baie op sy gemak en baie spontaan met my vriende. En wat lekker is, hy weet nooit wat volgende uit my mond uit gaan kom nie. So ek het hom heeltyd op sy tone en ek hou daarvan. Hulle moet 'n before shot vat. En as hulle rukkies na die tyd, as jy hom vet gevoer het, dan moet hulle weer shot vat. Hulle gaan jou nie herken. Jy reken, jy reken. Nee, asseblief nie. Nee. Ek werk juist aan hom om 'n chef aan te stel. Want hy het gesê een van die vereistes is die vrou moet kan kos maak. En wat is die chef se naam? Marieta. Ha. Toe vra ek mos, moet mens kan kos maak as jy wil plaas toe gaan? Hy kyk my so onthuts aan. Hy sê natuurlik, jy kan leer. Ek hou baie van hom. Hy's 'n baie goeie, eerlike, opregte mens en ek kan sien hy sal by ons inpas. Hy hanteer hom met baie respek. Jy kan dit sien. Ek sien hy's 'n gentleman, ja. Ja, gaan jou weg. Ek hoop so. Ons haar is so sien altyd elke dag. Ja, nee. Maar ons kan voel haar soms en die gang en ons is tevrede. Ek moet sê ek is impressed. Ek is regtig impressed. Eerste plek, hy's net so lank soos wat sy is. Dit is 'n pluspunt. Ja, maar sy persoonlikheid, die ruk wat ek nou met hom gepraat het, gesels het, I really think hy's die regte man. Marieta het iemand gekort wat haar kan tem. En sy's 'n sterk vrou, sy het 'n sterk karakter, sterk persoonlikheid. Sy het alles wat sy het in die lewe vir haarself gedoen, so ek dink sy het haar equal ontmoet. Marieta lyk baie gelukkig en sy lyk vir my ontspanne. Ek het haar lanklaas so gesien, ja. Kuskat, kom ons sny hierdie lekker koek op. Brood. Dit lyk soos 'n koek vir my, as hy so rond is. Ok, ek wil jou handjie eers vas. Elke keer wanneer ek vir Alec sien en wanneer ons saam is, is my gevoel vir hom net meer en meer en sterker. En ek sê na die dag vir hom, ek en hy soos ou getroudes, weet, ons vul mekaar baie goed aan, maak mekaar se sinne klaar, dink dieselfde, saam ontdeend oor dieselfde dinge. So ek dink nee, dinge gaan nog ver pad loop vir my en hom. Hierso, jy het sagte handjies. Nee. Like it so. Dis awesome om Marieta langs my sy te hê. En jy weet, ek het 'n lang tyd laas gehad en ek mis dit. En ja, so gesê, lank gelede. Dit vra nie baie net om gelukkig te wees en ek hoop ons maak mekaar gelukkig. Maar ons hoop dit word nou groot en groot en verder. Ja.